Ons weet nie of ons mekaar weer gaan sien vanaand. Jy gaan uit die huis uit vanmôre en vanaand het jou stem stil geword. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekkenis tot die ontslapenes nie, sodat julle nie sal treur soos die wat geen hoop het. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, ons is op pad na Paasnaweek, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenes hoegenaamd nie sal voorwees. Want die Here self sal van die Here van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle weggevoer word in die lug, die Here tegemoet, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Die Here seën sy gelese woord. As ons weet dat Jesus enige oomblik kan terugkom, sal ons hom van aangesig tot aangesig sien. My ma het 'n lied gesing, "Face to Face with Christ my Savior." Face to face, what will it be? Wonderlik vanmôre dat ons gaan weet, ons gaan hom sien. Amen. We shall see Jesus just as he is. Dan sal elke Christen sê, ek moet 'n beter Christen word. Luister, mense is vandag honger vir Bybelwaarhede. Ek sê nou die dag vir iemand, ek is moeg vir aangeplakte godsdiens. Ek soek weer die krag van die Here, waar kankers uitval, waar blindes sien, waar dowes hoor, waar krepeles loop. Ek soek die egtheid van die evangelie, waar die Here saamwerk met wonders en tekens en kragtige dade. Amen. Ons het nie 'n dooie evangelie vanmôre nie. Ons het 'n lewende evangelie. Ons het 'n kragtige evangelie. Ons het 'n evangelie wat duur gekoop is deur die kosbare bloed van Jesus Christus. My siel dors na God. Ai. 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 Paulus sê, as ek by julle kom, soek ek nie mooi woorde nie. Ek soek die krag. Ek soek die krag. Mense lewe in hierdie wêreld en daar's verdrukking. Daar's nie kos hier in Warrenton, daar's nie waarheid. Ag, water. En die water, waarheid word ook maar verdraai. Reg oor Suid-Afrika en oor die hele wêreld soek ons, smag ons, begeer ons, roep ons na besoeking van God uit die hemel uit. Halleluja. Ons noodkreet is, Here, sien ons raak vanmôre. Sien ons hart raak. Sien ons innerlike mens raak. Sien ons wese raak. Sien ons net soos ons is vanmôre, Here. Ons is moeg van die nagemaakte evangelie. Ek soek vanmôre, sê ek weer, die egte krag van God wat die dooies kan opwek. Halleluja. Mense soek vanmôre 'n verlosser. Hulle soek 'n redder. Hulle soek 'n saligmaker. Onthou net, dis nie die bishop wat jou red nie. Dis nie die kerkraad wat jou red nie. Dis nie die kerk se naam wat jou red nie. Ja. Naam van Jesus. As ons eendag by die poort kom, Yes, hallelujah. gaan hy nie net sê kom in Church of God, kom in Gloryland, kom in AGS. Nee, hy gaan sê kom in bloedgewas. Die kerk waar jy God dien hom met alles. Dien hom met alles in hy bediening. Moenie twee rye spore loop nie. Loop 'n reguit pad. Wees 'n goeie lidmaat vir jou leier. Moenie hinkepink wees en vandag is jy hier en môre is jy nie daar nie. En dan soek jy fout. Terwyl ek hier sit, gaan my gedagtes na Petrus. Daar toe hy Jesus verloon. En die mense sê, maar ons ken jou. Jy's een van hulle. Oh. En hy sê nee. En hy maak sy hande warm by 'n vreemde vuur. Luister, gee pad by vreemde vure. Kom na die regte Jesus toe. Die Jesus van die Bybel. Daarom is hierdie skrif vir my so kosbaar. Ek het die goeie stryd gestry. Ek het dit nou die dag in Diamond Park ook gelees. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Verder is my weggelê die kroon van die geregtigheid wat die Here my in die dag sal gee. En nie aan my alleen nie. Hoor mooi. Jy's nie afgesonder en uitgesonder. Daar's baie. Want aan almal wat sy verskyning liefgehad het. Nou kom ek sê vir u vanmôre, Christus gaan kom in die lig. Amen. Ons gaan so 'n bietjie dieptes toe vanmôre. En hy gaan almal wat gewas is in sy bloed na hom toe trek. Later gaan hy terugkom in sy glorie en ons gaan saam met hom 1000 jaar regeer. Maar vandag is Christus in die hemel by die Vader en die Heilige Gees is aan die werk hier op aarde. Amen. Hy werk hier onder ons, is dit nie? Is die Here hier? Amen. Het die Heilige Gees saam met u gepraat? Het hy u getrek? Het hy u geroep? Ek sê gister vir 'n jong man dat dit is die liefde van Jesus wat 'n mens trek. Baie keer kyk ons net op mense se foute neer. Is dit nie so nie? Ons sien net die sonde raak. Ons sien net die verkeerde raak. Daar's 'n verhaaltjie wat my pa baie keer vertel het. Dis eendag was daar 'n pragtige hond wat gesterf het. En hy het daar op die sypaadjie gelê en hy het opgeblaas. En die mense het verby hom geloop en hulle neuse toegedruk. En eendag toe kom daar 'n man verby. En hy sê, kyk sy mooi tande. Die man het die mooi gesien in hierdie hond. Kan ons nie die mooi in mekaar raak sien nie? In plaas van om mekaar te beskinder en sleg te sê en af te kraak en net stikkende ruk, kan ons nie maar mekaar lief hê met die liefde van die Here nie, Pastoor Grond? Luister. Daar is twee groepe mense op aarde. Gereddenes en ongereddenes. Jy weet, die ou manne kan ek vanmôre vra, wanneer het jy tot bekering gekom, en hy gaan vir my die jaar gee. Is dit nie so nie? Watter jaar? 73. Maar vra jy die nuwe Christene, het hulle hom klaar vergeet. Maar vir die ou manne, ek onthou ek en Benny, ons is gedoop die 14de Oktober 1974 in 'n plaasdam. Ek sal dit nooit vergeet nie. Toe was ek 14 jaar oud. Vandag is ek mooi en ek is oud. Daai tyd was ek jong. En ek sal dit nie vergeet nie. Dit was nie sommer net 'n doop nie. My pa het nie vir my gesê, hoor jy moet nou gedoop word nie. Ek het gedoop geword omdat ek gevoel het, Here, U praat met my. As ek verder met God wil gaan, moet ek doen wat die Here sê. En ek onthou, toe ons so in daai dam klim, toe was hy daar nog so yslaag op die water. Ek sê, Here, nee, dis 'n goeie doop hierdie. Ek gaan nie weer gedoop word nie. Maar wat ek vanmôre vir u wil sê is, daar's 'n tyd om te onthou waar God jou uitgehaal het. En dit moet jy nooit vergeet. Die profeet Jeremia sê, Here, vat my terug op my voetspore, dat ek kan sien waar die Here my uitgehaal het. Dat ek kan sien die pad wat die Here my gelei het. Ja, daar was hoogtes, daar was dale, maar die Here het ons gehou. Toe my broeder net nou so in die gees sing, Here hou my. Oh. Weet jy wat? Ons het 'n pragtige kerk. Yes. As ek praat van dit, dan praat ek van ons is reg oor Suid-Afrika. En ek sê nou die dag, die mense in Diamantveld, hulle sing anderste as die mense in Sentraal Noord-Kaap. Sentraal Noord-Kaap sing anderste as Namakwaland. Namakwaland sing anderste as die Wes-Kaap. Maar as ons by mekaar kom, dan sing ons almal dieselfde. Oh, dan skud ons die poorte van die hel. Dan beweeg die krag van die Here. Halleluja! Kom ons gee hom 'n prys. Halleluja! Daar is nie mense in die middel nie, my broeder. Daar is nie handskakies nie. Amen. Weet mos in die ou dae van die oorlog. Nog by daai tyd was dit nog Duits-Wes. En toe word dit Suidwes. Nou is dit Namibië. Het hulle gesê die ouens het so op die draad gesit. Hulle wil nie in die oorlog, hulle wil ook nie uit die oorlog. Vandag kry ons baie Christene wat op die draad sit. Hy wil God doen en hy wil hom nie doen nie. Hy wil kerk toe gaan en hy wil nie kerk toe gaan nie. Hy wil net vir die pastoor 'n harde tyd gee. Net nou toe pastoor Adams praat van die geld, toe kom die gedagte by my op wat ek jare terug ondervind het. Toe daar van die broer gesê word, hoor jy moet bekering kom, toe sê hy amen, toe sê hy amen. Toe die pastoor vir hom sê jy moet jou kollekte gee, toe sê hy nee man. Ek het gesels, ek is by die huis. Ek was lanklaas in Warrington gewees. Jy's vir God of jy's teen hom. Jy's of sy vriend of sy vyand. Baie sal sê, ek het in u naam het ek duiwels uitgedryf. In u naam het ek siekes gesond gemaak. Baie sal ek sê. En dan sal ek vir hulle sê, gaan weg, ek ken jou nie. O, mag die Here dit nooit vir ons sê. Vers 16 sê, want die Here self sal van die hemel neerdaal met die geroep O, ek dink as God gaan roep, gaan hierdie aarde bewe. Amen. Johannes, die aarde gaan bewe. Ons gaan skud. Ons gaan nie weet wat om te maak nie. Ja, wegkruip. Help my ookie. In 1969, Jo. toe was my vader pastoor in die Pinkse Protestante Kerk in Woester. Jo. 20 September 1969, 9 uur daai aand, toe tref die grootste aardbewing Jo. die Wes-Kaap. 100%. Ja. Ons het gebly in Woester. Ons het deur ons huis en mure geloop. Ons het gesien hoe mense uit die bioscoop uit hardloop. Ja. Ons het gesien hoe mense uit die prostitusiehuise uit hardloop. En in die straat, en dan sê hulle, Here moet net nie nou kom nie. Ek is nie reg nie. Maar ek wil vir u sê vanmôre, soek die Here terwyl hy te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Jong mense, soek God. Ek het die Here gesoek toe ek jong was. Want my pa het vir my gesê, jy gaan nie op my rug hemel toe ry nie. Jy gaan nie my salwing, jy moet jou eie salwing kry. Jy moet jou eie krag kry. Jy moet jou eie redding kry. En ek het God gesoek en ek kyk nie vanmôre terug. As ek terugkyk, dan sien ek waar het die Here my uitgehaal. Halleluja. Dan sien ek hoe God my gelei het. Jo. Dan sien ek hoe die Here my bewaar het. Dan sien ek hoe God my gebruik het. Prys die Here. Stel jouself vanmôre tot God se beskikking. Elkeen van u wat u sit, jongelinge, jy het jou eie roeping by God. Jy het jou eie bediening. Jy het jou eie salwing, jou eie redding. Glory. Jy weet ons ou manne, ons like om te praat van die ou dae. Want ons onthou in daardie dae, Jo. op 'n Saterdag aand, Ja. het die jeug op die berge gebid. Ja, is waar. Baie waar. Tot 2, 3 uur die môre. Hey. Baie keer het ons deernag gebid. 7 uur die oggend het jy gou gaan was. Dan het jy die kombi gevat en hierdie mense kerk toe aangery. Ja. En God het gewerk. As jy daar inkom in die kerk se hek, dan voel jy die salwing van die Here. Hoe die Here werk en hoe die Here beweeg. Halleluja. Praise. Ons sing 'n koortjie wat ons jare laas gesing het. Ja. Lord, bring back those happy days where the Holy Ghost fell on every place and the love of God shine on every face. Yes. Lord, bring back. Ons het vanmôre honger. Want ons is bekommerd oor ons jong mense. Hey. Vader. Ons is bekommerd oor ons gemeenskappe. Hey. Want dit lyk net of die arbeiders te min geword het. Hey. Hulle is maar. Jo. En die oes het groot geword. En die oes is besig om geel op die lande te word. Ja. En hy is besig om sy krag te verloor. Dis waar. Sal God dan nie vanmôre Halleluja. die arbeiders in die oes instuur Oh, staan daar. om mense uit die hel te gaan ruk? Ja. Jy sit vanmôre hier. Yes. God het lankal met jou gepraat, maar jy stoot hom weg. Die Here het lankal al sy hand op jou gesit en sy salwing op jou gesit, Maar jy druk hom weg en sê nee, Here, gaan praat met daai boetie, gaan praat met daai sussie. Los my uit. Hoor jy, is vanmôre belangrik vir God. As die Here met jou praat, sê net ja. Sê net ja. Ek kyk na hierdie twee pragtige jong mense. En ek sê broer Johannes, jy kan trots wees. Suster Johannes kan trots wees. Wanneer jou kinders saam met jou God dien. Weet jy hoekom ons kinders op 'n sekere tyd uitgaan en hulle kom nooit weer terug nie? Want ons ouers het hulle sonnaarskool toe gestuur, maar die ouers het nooit kerk toe gekom nie. En nou huil ons ouers, Here help ons. Maar die dag toe God vir hulle gesê het, jy moet 'n voorbeeld vir jou kinders wees. Ja. Dis waar, Here. Sê hulle nee, Here. My kinders moet maar net maak soos ek sê. Hulle moet nie doen wat ek doen nie. Hoor vanmôre. Hy sê met die stem van 'n aartsengel, die geklank van die besuin. Hierdie is 'n geroep vir oorwinnaars. Amen. Het jy al gedink het, hoe gaan dit wees as die Here daai grafte oopmaak? Het jy al gedink, dierbares? Want hierdie skrif sê, die Here as hy kom, gaan hy eers die grafte oopmaak. Die wat in Christus ontslaap het, gaan eerste opstaan. En dan gaan hulle eerste in die lug. Ja. En dan sê hy daarna die wat in die lewe oorbly. As jy 'n roeping het, vat hom. As jy 'n gawe het om te sing, sing. As jy 'n gawe het om te getuig, getuig. As jy 'n gawe het om te preek, preek. Maar moenie stil sit nie. Vat vanmôre al twee jou hande en sit hulle aan die ploeg. Ja, sit albei hande. Sit albei hande. Daai is 'n groot woord. Maar die oomblik as jy een hand afhaal, dan gaan die ploeg die kant toe. Of hy gaan daai kant toe. Maar as jy al twee hande aan die ploeg het. Amen. Gister sê in Lukas, daar vers 2, ek dink is 11:62. Hy sê as iemand sy hand aan die ploeg sit en hy kyk om, is hy nie werd om die koninkryk binne te gaan nie. Ek wil vanmôre u bemoedig, sit al twee hande op die ploeg en dien die Here met jou hele lewe. Moenie verskoning soek nie, man. Halleluja. Prys die Here. Eendag toe staan Jesus by Lazarus se graf. En hy sê Lazarus kom uit. Wat die Bybel praat van, hy het geroep. Lazarus! Kom uit! Ja. Here. En hierdie Lazarus is toegedraai met doeke en hy kom uitgespring uit daai graf. Die stem van God praat vanmôre met jou, al is jy dood in jou sonde, al is jy dood in jou begeerlikheid, al is jy dood in dit wat jy nie het nie. God wil jou vanmôre uit die graf uithaal waarin jy lê, en hy wil jou lewendig maak vir sy koninkryk. Halleluja. Toe daai stem van God die graf te binne gaan, toe bewe Satan. Halleluja. Is jy nog met my? Ek gaan nou klaar maak. Halleluja. Ek kry nie altyd, ek kom nie altyd op hoor. God roep vanmôre elke ongereddene, elke verlorene, kom word gered. Hey. Ek luister nou die dag na Pastoor Grond, dis die stuk van sy getuienis. En ek sê as God met 'n man kan praat, sonder dat 'n pastoor met hom praat, dan dien ons 'n lewende God. Dan dien ons 'n God wat elkeen van ons ken, wat elkeen van ons se innerlike mens ken. God ken jou vanmôre. Hy ken jou begeerte, hy ken jou siekte, hy ken jou krankheidte, hy ken vanmôre dit wat jou skei van die liefde van God. Hy ken jou. Kom na my toe. Jy wat vermoeid en belas is. Ek wil klaarmaak. Hy roep ons met die stem van 'n aartsengel. Nou die aartsengel is die leier van die hemelse leer. Daar gaan 'n groot beroering in die hemel wees wanneer Jesus sy kinders kom haal. O, sy kinders verlaat hy nooit. Met hom gaan ek, want dit weet ek. Sy kinders verlaat ek. En dit is waar wat Pastoor Benny sê. Ons het daardie liedere gesing elke aand as my pa daai tyd het hy vir iemand gewerk. As hy by die huis kom en is godsdienste, dat ons daai ou evangelie liedereboek gevat en ons het hom gesing. Ons het hom gesing op openligdienste. Ons het hom gesing in die kerke. Ons het hom gesing by huisdienste. O, halleluja. Want daar is liedere wat jou hart maar net so 'n bietjie roer. Ag, dit roer my siel, want Here, ek dink aan Jesus, die dierbare naam wat slawe kan bevry. Daar is nie nog so 'n naam soos hierdie naam. Ek sê weer, in die hemel, op die aarde, onder die aarde, daar is nie nog so 'n naam. Ek wil afsluit. Terwyl ek eendag daai boodskap verder preek. Maar my gedagtes gaan nou en Pastoor Benny is lief om daaroor te praat. Oor die tweede dag na die kruisiging. Terwyl hierdie skrif lees, dan sien ek die skrif sê, Jesus het afgedaal in Hades, in die hel. Die duiwels het gedink hulle hou nog 'n party, dat hulle Jesus gekruisig het. Maar hier stap die Seun van God in die sale van die hel in, en hy kyk na Lucifer, en hy stap na hom toe. Die Bybel sê, en hy vat die sleutels van die dood en die doderyk. O, halleluja. God het vanmôre die sleutels oor die dood en oor die doderyke. Triomfeer hy vanmôre. Praise. Thank you, Lord. Prys die Here. Thank you, Lord. Ek dink die duiwel het sy stem weggeskrik. Halleluja. Ek weet nie of hy sangstem gehad het. Hy moes, want die skrif sê, hy was die engel van musiek in die hemel. Hy was die mooiste engel, sê die Bybel. Hey. So hy het die mooiste stem ook gehad in die hemel. Dis hoekom God vanmôre jou musiek soek. Want die duiwel kan nie meer musiek maak vir hom. Ons moet vir hom musiek maak. Toe Jesus afdaal en hy kyk hy duiwel in die oog. Ja. Ek wonder wat het Lucifer gemaak? Ah, Here, ons Van hy sleutels. Angs en vrees het hom aangegryp. Ai. Word teleurgestel, alles weg. Die Bybel sê hy was tentoongestel. Tegniese en krobbel. Jo. Tegniese en krobbel. Hier kom die kampioen van die eeue. Halleluja. Vrydag was hy nog aan die kruis. Amen. Hosanna. Toe is hierdie aardse liggaam tot niet. Ja. En hy daal in sy oorspronklike creativeness, daal hy af in die hel. En die duiwel sien hom soos hy geskape was, as die seun van God. En hy sidder en hy bewe. En Jesus stap na hom toe. Ek dink die demone het plek gemaak. Is dit nie so nie? Hulle het hierdie kant gaan staan, hulle het daai kant gaan staan. Hulle het pad gemaak. Die koning kom verby. Want hulle het geweet hier kom nou gesag. Hier kom die koning verby. Hulle het geweet hier kom die krag. Halleluja. Hier kom die redder, hier kom die verlosser. Hier kom die saligmaker. Hier kom die seun van God wat hy gedink het hy kan hom vernietig. Stap hy en hy vat hy sleutel. Ek dink Jesus het nou so 'n bietjie vermaak. Amen. Hy het gesê, kyk hier. Hy sê, hoor hierdie sleutels. Hoor julle? Hoor julle hom? Hoor julle hom? Hoor julle hom? Dis in my hand. Ja, gee vir my sleutels daar op die grond. Ja, daar is hy. Jesus het gesê, kyk hier, ek het die sleutels. Hoor daar. Hoor daar, ek het die verlossing. Ek het die redding, ek het die saligheid. Ek het die heerlikheid. Ek het die lewe. Ek het die krag, ek het die salwing. Ek het alles in Jesus waar hy sleutels klink. En daar is 'n aardbewing in die hel. En die demone word geskud. En die duiwels word geskud. Halleluja. En ek sien hoe Jesus hierdie Lucifer, ek wil amper sê op 'n kruiwaar sit. En hy stoot hom deur die sale van die hel. En hy sê, demone, ek het julle leier oorwin. Ek het die sleutels. Kashatababa. Ek het die sleutels. Sy is so 'n bietjie vanmôre saam met my. Ek het die sleutels. Jy is 'n oorwinnaar in Christus Jesus. Die ou dinge het verbygegaan. Alles het nuut geword. Kom ek getuig gou vir u. Ons is laasweek in Beaufort Wes. Ons hele kerk moet Beaufort Wes toe gaan vir konferensie, dis gereël. Ek is saam met die komitee daar. Pragtig, wonderlik. Sondag aand kom ek by die huis in Bloemfontein en ek kry 'n WhatsApp boodskap en sê, ons kan julle nie meer huisves nie. Ek sê vir broer Abraham, raak kalm. Ek sê, God is in beheer, hy wil iets doen. Hy wil iets doen. Die Here is in hierdie saak. Die mens dink, ons gaan hierdie man 'n punt of 2 wys. Amen. Halleluja. Glory. Praise. Ek bel Bishop van Rooi op Maritzburg. Ja. Ek sê vir my broeder, broer Abraham sê hy kan nie, maar hy sê ek moet met jou praat. Binne 'n dag toe reël ons 'n konferensie op Maritzburg. Genoeg slaapplekke, genoeg sale, genoeg kombuis, genoeg van alles. En nog meer. Beaufort Wes sou ons mense moes ry van die slaapplek kerk toe. Hier loop ons. Alles op een perseel. Ons gaan spaar petrol. God se gedagtes. Amen. God weet hoekom hy dit gedoen het. Ja. God weet. Ons het 'n rede hoekom ons graag Beaufort Wes toe wou gaan. Ja. En ek sê vir broer Seko, nee, ons gaan nog steeds die diens hou op Maritzburg, is reg. Jesus. Ek sê, maar kom ek gee julle genoeg tyd. Oor 2 jaar gaan ons Beaufort West. Volgende jaar gaan ons Kaap toe. Yes, halleluja. Ek hou daarvan om die konferensie oor die land te vat. Hier kom ons aan. Ja. Ja, hier kom ons. Yes. 'n Absolute wonderwerk Ja. om 'n nasionale konferensie waar die hele Suid-Afrika moet optrek. Help die Here ons en ons reël dit binne een dag. Dis net God. Oh, Jesus. Ja. Ek kyk na daai matrasse en ek sê vir ou pastoor Rooi. Ek sê jong, hierdie matrasse lyk dan sommer beter as die Ami se matrasse. En ek kyk na al die geruwe, ek sê Here, U weet wat U doen. Hy maak 'n weg. En net toe Bishop Johannes sing. Ek weet nie waar hy lê volg ek gewillig. Yes. Ek dink ons moet daai konferensie met daai koortjie begin. Volg ek gewillig. Dis die groot saak. Want dit is waar hy lê. Nie waar ek lê nie. Nie waar die leierskap lê nie. Waar hy lê. Waar hy lê. En die Here weet, die briewe het uitgegaan. Die duiwel is 'n leienaar. Die duiwel is 'n leienaar. Moenie met God se gesalfdes moeilikheid soek. Ek sê nou vanmôre vir u. Jy kry gesalfdes wat nie regtig gesalf is nie. Maar jy kry gesalfdes as hy sy voete neersit, dan weet jy hier kom iets. Hier kom iets. Ons krap die duiwelse werke deurmekaar. Went to the enemy's camp. Ja. En ons gaan vat die sleutels. Jo. Ons gaan vat die oorwinning. Amen. Ons gaan vat die heerlikheid. Yes. Luister vir my vanmôre. Jesus is op pad. Prys die Here, ja. Waar staan jy Ai. in gehoorsaamheid met Jesus? Dis waar. Waar staan jy in onderwerping aan die wil van God? Yes. Waar staan jy Jo. binne in Christus? Ek lees 'n skrif. 2 Korintiërs, die 13de hoofstuk. Hy sê stel julleself op die proef. Ja. Of is julle nie seker van julleself dat Jesus Christus binne in julle is nie? Ons wil altyd sê ons moet in die Here wees. Paulus sê nee, Jesus moet binne in jou wees. Glory. Dit het my getref. Jo. Want ek praat hier met manne van God. Hy sê stel julleself op die proef. Ja. Kyk of julle nog op die plek is Ja. waar God met julle kan gebruik en met julle kan praat. Hy sê dat julle nie ten minste verwerplik is. Jo. Jo. Weet jy wat is my interessant? Hierdie is harde skrifte. En baie keer wil pastore dit net vir die gemeente preek. Maar die skrif sê preek dit vir jouself. Ai, Yes. prys hom. Is Jesus nog binne in jou? Dierbares, is u gereed vir môre as die bassein gaan blaas? Halleluja. Are you ready? If the trumpet sound this morning Jo. and you have to see Jesus Halleluja. face to face. Halleluja. En jy sien hom in al sy glorie. Prys die Here. Dan kan jy nie sê, Here, maar dit is daai ou se skuld. Dis daai een se skuld. Die Bybel sê elkeen van ons gaan ons eie pak dra. Ons gaan so voor die Here staan. Jy kan nie jou vrou die skuld gee of jou man die skuld gee of jou kinders of jou familie of jou werkgewer. Nee. Hosanna. Baie het hom aangeroep. Yes. Ja. Baie is geroep You are worthy, Lord. en min is uitverkies. We praise. Kom ons staan op die voete. Hallelujah. Oh, glory. Jesus. All the glory. Jesus. Hallelujah. Wil u nie vanmôre die hande uitsteek en sê, Here, hier is ek. Ongeag my foute. Ongeag my tekortkominghede. Ongeag my sonde. Ek soek u vanmôre. My begeerte is na u. Ek kan nie sonder u nie. Ek wil nie sonder u, Vader. Hier staan vanmôre manne en vroue wat honger, wat dors, wat na God begeer. Dierbares, ek wil nie hierdie kans verby laat gaan. As daar iemand is wat sê, Here, ek het U nodig. Kom U na vorentoe asseblief. Kom U na vorentoe. God wil jou vanmôre ontmoet. Of dit 'n seun of 'n dogter. Dis baie pastore vanmôre. God wil jou vanmôre net aanraak. God wants to touch you. Anybody that needs Jesus this morning, just come. Kom net. Ons kan net vir jou bid. Ons kan net vir jou hande oplê. Dis al wat ons kan doen. Dis nie ons naam. Dis het Jesus se naam. Is daar nog iemand? Dankie, susters. Is daar jong mense wat wil sê, Here, roep my. Here, raak my aan. Here, stuur my. Hier is ek vanmôre, Here. Hier is ek, Here. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy. Kom doen 'n wonderwerk, Here. Kom doen 'n wonderwerk. Kom doen 'n wonderwerk. We give you all. Jesus. We give you all the glory. We worship you, my Lord. In Jesus naam. You are Doen 'n worthy. wonderwerk, Here, bonatuurlike versoekinge in die stadkamers. Here, hier is jou huis. We give you all the glory. We worship you, my Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all. Ag Here, ons verheerlik U naam. We worship you, my Lord. You are worthy. We give you all. We give you all the glory. We give you all. We give you all. We What you.